Shalom maatjies, welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolie. Maar wag, kom ons stop en bid eers saam. Maak toe julle oogies. Papa God, baie dankie vir nog 'n storietyd. Dankie vir 'n geleentheid om verder deur die Bybel te reis en meer van U te leer in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor die wonderwerk wat God vir die Israeliete gedoen het om die see in twee te deel. Moses en Aaron het toe al die Israeliete uit Egipte uitgelei. In die dag het God vir hulle 'n wolk gestuur en in die aand 'n bol vuur, sodat hulle altyd moet weet waarheen om te gaan. God het die Israeliete gelei tot by die Rooi See. Die Egiptenare was baie bly, want hulle was kort op hul hakke. Toe dink hulle, hulle het hulle vasgekeer tussen hulle en die Rooi See. Almal was vreeslik bang. Hulle is vasgekeer. Hulle weet nie wat se kant toe nie. Maar Moses het vir hulle gesê, moenie worry nie. God sal vir ons sorg. God het 'n wolk tussen Farao en die Israeliete se soldate laat inbeweeg en niemand kon niks sien nie. Moses lig toe sy kierie op net soos God hom beveel het en daar split die see in twee. Moses en al die Israeliete loop op droë grond tussen groot golwe aan beide kante van hulle deur, maar nie 'n druppel water was op hulle nie. Farao se soldate het hulle natuurlik agterna gesit, maar tot hulle spyt, want toe Moses sy kierie laat sak, toe gaan die see toe en al Farao se mense het verdrink en die Israeliete was nie meer slawe in Egipte land nie. Die les vir die storietyd is, God sorg altyd vir sy kinders. Onthou asseblief, Juffrou Jolie en haar poppekas of net Juffrou Jolie wil graag by julle skool of julle kerk kom kuier, kontak my gerus. En onthou om te subscribe as julle wil weet as ek 'n nuwe video opsit. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.